Welkom terug hier by die groot ontbyt. Wat 'n heerlikheid is dit nou om Frank Opperman op die bank te hê. Ek weet of verskoning vir hom nie geskeer het nie. Ek het te laat wakker geword om vanoggend nog te skeer. Nee, nee. Maar, so jy is my hare ook sny, maar my arme haarkapper, ou Fred van Scala in Melville is oorlede. So ou is so voor 'n hairdresser staan en ek het nou nie meer 'n hairdresser nie. Nou moet my hare maar eers gaan. Ja, en ons gaan nog 'n bietjie uitvind. Ek sien soveel ouens mis vir Fred. En ag die biert, jy sal hoeveel jare dan. Maar ons gaan net 'n bietjie praat oor die ouer word en definitief voorbij uitkom. Maar ek het gesien, mense was baie geskok. Ek lyk het of ek ouer geword het. Ek sien dat ek jou laas. Jy lyk 52. Okay. Frank is die ouer wat gedink het. Eindelijk 41, maar dit is ok. 41. Ons gaan nie praat daaroor. Vir jare gedink, eerste keer praat ons iewers by 'n fees en ek praat met my vrou en hy sê, ek toch is gay. Ek sê, maar hoe doe jy dit? En ek weet nie vir die story onthou. Maar ons het so'n bietjie van 'n moeilike basketbalspeler gehad. So hierdie man het so'n bietjie dop gevat. En ek word so een uur, sit ek in TV kyk by, in die bosfees. En ek hoor 'n kamousie in die gang. Nou het ek maar net my onderbroekie aan, maak die deur op, hier is ons basketbalspeler, hy het sy kaart in die deur afgebreek. Nou probeer hy die deur op. En ek draai hom om en ek vat hom in sy skouers. En ek sê vir hom, nou is sy naam sê nie, gaan slaap net. En op daai oomblik gaan Frank se kamer deur oop. Hy kyk af, hy sien hoe hou ek 'n man vast in my onderbroek. En hy sê, kan jylle gaan slaap, ek het 'n show 9:00 morgenoggend. En al die jare toe gedink, hy het my nou betrap daar in omhelsing. Nee. Mente met ek 'n lewe gered. So dit is al jare terug. Well, kom ons begin eers weer 'n bietjie by die begin. Hoekom het jylle so baie getrek? Want dit is van Woester en dit klink... Hoekom het ek so baie getrek? Ja, vir is Woester, maar dan benou nie. Dan Hermanus, dan Middelburg, en toe Silverton en Matriek. Nee, ek was in 11 skole in my lewe, my ma was onderwyseres, 'n geskeide vrou wat nooit 'n permanente pos gekry het nie. Okay. En ons het maar so rondgetrek, die hele land plat, en 11 skole later, maar het was pret. Sielkundige het een keer vir my gesê, gewonder jy is akteur nie, want jy het self geleer om jouself aan te pas. So, dit is my verskoning, hoekom ek akteur is, ek was in te veel skole. Nou was nog Afrikaanse Engels die mekaar ook sê, ek kan ook nie spel nie. So, met die spelprobleem. Nou, en is altyd so lekker, het begin by Woester en het benou nie. En dan Hermanus Rakke opgewone en dan meek jy weer Middelburg toe. Maar die benou nie skool, jy kan nou nie die woord gebruik wat jy by ander onderhoud gebruik. Vertel ons bietjie van die swakste skool ooit. Wat was dit? O, nee, ek was op een van die wat podcast van iemand toe dek. Nou sommer net. Ok, ons gaan nie daarover praat nie. As daar met elk skool, as ek nie nieuwsgierig, is daar een skoolpel van een van die skole wat deur die jare nog steeds saamgekom het, van sinema 13-jarige ouderdom, of is daar skoolpels? Met hierdie afgelopen nuwe jaar het ek so by myself gesit en gedink, wat het geword van, ek weet nie waar een mens is wat saam my op skool was nie. Hulle met jou kontak? Nee, hy het heel te mal kontak verloor. Ja. Het jy die reunies bygewoon? Nee. Ek was by 'n 10 jaar ene, maar dit is ook nou al lang terug. Ja. Daai 10 jaar reunie was, ja. Nee, ja. Ek kan, ja. Maar in elke skole kan jy dink hoeveel petrol rye uit na elke reunie toe. Ja, nee, ek was een keer by 10 jaar reunie, ek was in Silverton Hoërskool, ek dink nie die ouens doen dit meer daar nie. Ja, ja. Ja. Silverton is te gevaarlik. Ten minste in Silverton Hoërskool, wat ek kan onthou, ons het die langste hare in Pretoria maar gehad. Het selfs langer as die Engelse skole. Ons het die grootste voortrekkerkommandement in die wêreld gehad, daar by Silverton Hoërskool. En ja, so dit was nie 'n bad school nie. Ja, ek het nou nie slecht school. Dit is waar jy jou eerste mes begin draad, nie? Nee, gun. Ja, alles gun. Dit betreft as 'n gun. Ja, jy gaan school toe en dan soek jy jou vir wapens as jy nie een het nie, en gee hulle vir jou een. Jy weet, dis... So, beskerm jouself hier tydens pauze. En is daar, weet jy, weer mag tyd, ons gaan net daarop kom, wat jy nou aanvang, ons het baie tyd volgend. Jy het nou ook net gesê, dit was in Bethlehem, maar ek weet, jy was in die orkest ook, maar is daar een pel wat saamgekom het? Is hier Army Buddies? Ek het my beste Army vriend, die ou wat ek op my rug gedraad, hy bly in Italië. So ons praat net verjaarsdae, so nou en dan in die verjaarsboodskap, so ek weet daarom waar hy is. Ja. Nee, my groot Army pel bly in Italië. Vir die rest,
Ek weet Sergeant Major Spiller is so ruk terug dood. Hy was ons sergeant. Hy was in charge van die orkes gewees. Ja. En ons het eendag so band gesit en oefen daar. En ons praat van a key change. Jy weet, in 'n ander sleutelie ding ja. doen. En a Sergeant Major Spiller staan en hy sê, so voor kaptein, ek kan hier die kaptein se naam onthou nie. How about the key of M? Om nou, jy weet, ja. So dit was groot pret gewees, ja. Oh, lekker tye. En nou, so ek gaan nou heeltyd in die verlede in. Want ek is ook heeltyd hierdie, ek weet nie wie nie. So toe jy nou drama geswat, jy is een prokureur geword. Dankie toch, jy het nie. Ja, ek het gaan regte swat. Ja, regte geswat, ja. By Tikkies, net na school, dit was ek om uit die army uit te bly. Ja. Daai tyd moes ou, jy self weet van daai goeders. En toe ek gaan regte swat, en dit was nog hulle Joel, daar wie jy 1 uit 30 kry vir jou laaste Latijn toets. En jy gaan so, okay. Nie hierdie leeftijd nie, kom ons kyk maar, traai het maar volgende, die volgende cirkel. En toe sit Ami toe en toe het ek eers gaan drama swat. So maar waar het die belangstelling, waar het dit vandaan gekom, of wat het jy laat besluit drama? Ek weet nie, ek het maar van kleins af, my ma is vreselik musikaal, my ouma het operettes geskryf en sulke goeders. En ja, ek sien maar oor die 11 skool het ouma so half aangepas en jy weer sien. En die ander dag sien ek die movie, die TV-reeks Get Shorty. Oh, ja. En daar in so 'n lyn wat hierdie een ou vir die ander ou sê, people imitating other people for a living doesn't sound healthy. Jy weet so die dit is precies. Jy speel al hierdie rolle. Yeah. So as ons oor die rolle praat, is daar mense wat saam jou daai tyd geswat het wat nou nog deurdruk? Nie van ek weet, nee, by ons is al uitgeswat. Dat is soos jy nou, Toebie Kroenie was ook daar, ek weet nie wie het allemaal bedoel. Daar is Anton Schmidt, hy is een radio en een voice artist, hy doen sy, maar vir die rest is al, ja, niemand nie, nie waarvan ek weet nie. Talk is hulle groot sterre in Amerika, ek weet nie, maar... Ja, Neil Sandler is nou baie jonger. Half een, ja nie, ek ken vrou Neil, het gaan baie goed met hom daar. Nee, ja. Ja, ek is ook nie dat jy nou saam met, is interessant nie, jy het hulle so... Tussenin. So nou wil ek bietjie kom met, jy weet, die goed wat jy nou gespeel het, wat sien jy so eerste breek? Wat jy gevoel het, hier is nou, hier is of TV of drama of... Ek het drama geswat, toe, terwyl ons drama swat, toe gee Willie Esterhuis my a jobie. Dit wat computers het net uitgekom, toe speel ek die rol van 'n skulpad, met so 'n skulpad outfit, dan breek ek so deur 'n skerm. Dit was my eerste groot breek, was om so deur 'n, soos in 'n skulpad dop, so deur 'n skerm te breek. Maar ork nie snort nie was, toe daarom nou die pay-off, wat toe nou jare wat later toe gebeur het. Het was ork nie snort nie en boetie gaan border toe. Ek het daai movie gedoen. En ek het daai tyd ook 'n Engelse reeks gedoen, The Big Time. So, hier op 'n stadium was ek dan nogal so amper famous gewees, ja, jy weet. Vooral in daai dae toe daar ja. Niks anders was om na te kyk nie. Jy weet, dit was maar SABC 1, 2, ek weet nie of al 3 ook was nie. Ek weet ja, TV 1, 2, 3 en 4 of iets. Ja, so iets. So, daar was nie baie opties nie. Ja, ja toe allemaal nou gekyk na daai goed. Jy was by Griek in die Big Time, was ek nie? Een Griek, so... Yes. A rags to riches story. Ja. Van die Cypriot Griek. Dit was 'n lekker. Chris Karidis. Ja. Terug by ook nie. Ek meen, wanneer die mens daarna gekyk het, ek meen, uit die aard van die saak was dit hierdie familie en soms was dit gelukkig en ander kere minder gelukkig geweest, maar het jy hulle kontak behou? In die jare ja, ja, ek sien vir Willie nog gereeld. Ek het die ander dag 'n ou boeding saam met hom gedoen wat laat nag draai op daai fliknet ding. Ja. So Willie het ek daarom weer 'n hele paar keer in my lewe raak. Weet wat ons weer saam gewerk het, ou boet en wors en ons het geld tingelingeling. Ja. In munisipaliteit van Guara. So ek het ja, so daai mense sien ek so elke nou en dan as nou en dan praat ek met ou ander die Herps. Ja. Want dis 'n vraag wat ek tot vandag toe nog kry. Is 'n ou wat vir jou sê, "Ai, waar's Wimpie?" Ja, waar's Wimpie? So, die hele tyd. Ek weet daarom Wimpie bly in die Kaap en gaan goed met Wimpie. Die ander dag, so 'n week terug kry ek by 'n joernalis net 'n, "Weet jy dalk waar is Eugene Martens?" Hy was die oukie, "Ons gaan see toe." O, ja, hy, ja, ja, die, die klein ja. Laai. Ons gaan see toe, ja. En toe weet ek het hom laas gesien toe hy so klein is. Miskien met Eugene ons kom so talk. Ek het Eugene nog nooit weer gesien nie, dis ek het net gehoor hy het geloof pastoor geword of 'n ding, maar dit gaan goed met hom. En Sally?
Sally sien ek daarom so nou en dan, sy was saam met my in die ou boot movie. Maar kuier julle saam? Nee, eintlik. Nee, ons werk saam. Ja. Maar as ou saam met ou Willie werk, voel het baie keer soos 'n kuier. Ja. Nee, dan vang 'n ou op. En, ja, ou wie nog na ure te kuier. Ons het vir mense gevra om vir jou vrae te vra. Ons gaan die naam van hulle bietjie vir jou gooi en dan ook hoor waarmee is jy nou besig. Want iemand wil weet, Liesel, het jy nog 'n rooi sweetpak? So hou daai antwoord. Welkom terug hier by die Groot Ontbyt. As jy net ingeskakel het, ons gesels met Frank Opperman, legendaries. En gaan bietjie uitvind wat jy nou aanvang. Mense kan ook sê die eerste deel gemis het op ons YouTube kanaal gaan kyk. Iemand het nou gevra, het jy daai rooi sweetpak nog? Van ook die snok, dis net 'n gemens. Nee, hy was jare gelede gesteel by die garderobe departement by die SAIK, maar ek het vir myself eene laat maak en ek het al 'n rond of twee gemaak daar uit in my lewe. Yes, maar ek het nie meer die oorspronklike rooi sweetpakkie nie. En die, alles wat mense onthou, want ek wil jy weet ons begin met ook die snok, het jy gesê se eerste breek, maar wat my as ek vir jou 'n bietjie deur die comments vat hoeveel mense regtig weet van alles wat jy gedoen het. En ek dink selfs op die laaste ding, wat is die plaasstorie nou? Nêrens Noord-Kaap. Wat fenomenaal. Dit was 'n mooie reeks gewees daai. Ek was so trots om deel te wees van daai spelletjie. Ja. Yes. Want ek het die toneelstuk gaan kyk, toe dit nog net 'n toneelstuk was. Jy weet, voor daar sprake was vir 'n TV, en dit was vir my een van die mooiste goed wat ek nog in my lewe gesien het. So dit was toe nou so lekker om toe nou die pa in die story te kom wees. Ek het dit verskriklik geniet. Dit was een van die lekker goeder wat elke nou en dan oor jou pad kom. Ja, oor jou pad kom. Daai is my baie spesiaal geweest. Ja. Hierso sê Esther, en dit is nou 'n snaakse opmerking net, maar sy sê, "Hajornay, ek het met Sons of Sonja van ook nie gesels op 'n vlug vanaf Mauritius." Maar dit klink soos waarvan. Maar dis hoe mens deel word van die publiek se lewe. Wel is iets wat uitstaan vir Esther om te dink. Jy weet daai vlug gaan vir altyd wees, maar ek het met wat se nog gepraat, jy weet. Sonja Konradi. Sonja Konradi. Maar en jou verhouding met publiek, weet want ek jy het ook 'n privaat kant, jy's ook 'n musikant, jy het klap besit. Deur al die jare nou, jy weet, soos hoe hanteer jy dit? Want mense is regtig aanhangers. Of is dit nog steeds vir jou lekker dat jy stop en jy gesels met jou? Alles is dis altyd pret. Dis lekker om mense te ontmoet met maar as daar drank betrokke raak, dan los hulle jou jorna jy sal weet. As jy kort is ook. Dan is, nee, ek het ook al 'n groot ou gehad met my so by San City daar opgetel het, loop hy met my so deur 'n kroeg. Maar die security is te bang vir hierdie ou wat net lief is vir my en hy tel my op en hy dra my rond. Nee, is alles cool, ek love it. Maar as die drank begin vloei, dan kan dit nogal bietjie van 'n pyn in die alie wees, ja. En hulle almal sê dieselfde ding wat hulle dink is die eerste keer dat jy dit hoor. Dan moet jy nou weer lag vir dit of so iets. Ek kan nou dink met al jou rolle. Ag, maar dis hoe 'n mens voel. Ek kan onthou toe ek klein was. Ek kan onthou ek was standaard 3. Toe kom Wenanodee. Ek was toe in laerskool Bryanston. Ek het niks slegs om te sê oor hulle nie. Ja. En toe kom Wenanodee en sy gee die aand soos wat ek doen met one man shows. Yes. Toe kom gee sy 'n show en ek was standaard 3 en ek dink ek was in die koor of iets want ons was ook jy weet agter die verhoog gewees en toe kom praat Wenanodee met my. Ek kan nie onthou wat sy gesê het nie, maar dit sal my altyd bybly oor hoe decent daai tannie was. So ja, ek probeer ordentlik. Want mense vergeet dit nooit. Waarmee is jy nou besig? So net 'n bietjie van hierdie vrae. As ek 'n klein bietjie bleek lyk vanmôre, is want ek het nou kyk met die lockdown en dinge so die mekaar geraak. Dit was geen show. Ek het 40 shows van 'n toe kom aardklop na my toe en sê vir my verlede jaar Oktober, hoorie, wil jy 'n toneelstuk doen? Sê ek ja, toe gee hulle vir my 'n boek om te lees. Ek wens van Zirk van 'n Berg en Alexa Strag en sê hoorie, Philip Rademeier hierdie, ek het hom nie geken nie, regisseur en skrywer van die Kaap. Hy gaan afkom Joburg toe en toe repeteer ons vir 5 weke aan hierdie. Dis die absolute mooiste storie. Ek wens 'n one man show. Joh, dis harde werk. Dit is 'n 6 meter by 6 meter verhoog en ek werk, dit gaan oor 'n begrafnisondernemer wat 3 wense kry en eers besef hy 3 wense toe 2 verby is.
jy weet. Yes. Maar so beautiful. Mm. Ek doen 10 karakters in die ding. Ja. Ek het dit getel net voor ek net vir ons hier begin het ons het gou. Hy so wie sê almal daar. Gou wie sê almal daar. Elf skole 10 karakters. En dis net 'n eenman toneelstuk met die mooiste storie en met Philip Rademeier wat dit so mooi verwerk het. En die oorspronklike boek ook ek wens van Sirk. Dis so beautiful. Toe sê ek net yes en toe doen ons op by Aardklop 5, dink 4 of 5 shows. En nou begin ek om nou weer by Stellenbosch, by die Drosdui Theater. Ek waai nou reeds saterdagoggend vlieg ek Kaap toe. En as ek 2 dae repeteer en dan open ek Dinsdag met ek wens by die Drosdui Theater in Stellenbosch. En dan weet ek later kom ons weer Atterbury toe. Ja. Hier's 'n klomp shows by Atterbury. Wie ek nie datums op my wanneer dit is nie, maar ek weet dis in Februarie. Ja. Wel, so, mense... So, dis wat ek nou doen. En dan doen ek nog 'n ander one-man show ook, maar dis by skole. Dis 'n show wat ek en Danna, ek en hy doen al vir die laaste 18 jaar, doen ons sulke toneelstukke. Ek toer rond 'n skoolproduksie, steeds donkie oor 'n hoërskoolhoof en sy wederervaringe by die hoërskool Hans Oosthuizen. So, hom doen ek ook so tussendeur, maar op die oomblik... Ek het reeds vanoggend op pad hiernatoe ran ek daai woorde. Ek het dit ondergesit. Ek weet nie wat die mense hier in die kantoor vir my gedink van hierdie abonnent so sit nie hierdie woorde net op sy is dit nou ran. Ja, so en oor dit ou dit nie baie doen nie. Daar raak dit moeilik. Dit is lekker as jy 'n ding gereeld doen. Maar as jy vir hom 4 maande laas gedoen het, is jy dan raak ou maar lekker senuweeagtig. Ja. So dis wat ek doen is ek 'n uur vinnig wil verby kry, gaan sit ek net en ek raan woorde. Dis waar my lewe is op die oomblik. Nou, mense beskou jou as 'n legende in die bedryf, nê? Nee? Die legende klink soos 'n ou mens wat country musiek sing. Nou, jy sien, okay, so jy, dit is alles goed en wel, maar wanneer 'n mens kyk, ek meen, dit gaan oor die uitmuntende werk en so, en ek dink, die Engelse woord is nou 'n catchphrase, nê? Nee? Maar ek dink, wanneer jy al meer as een rol vertolk het met 'n catchphrase, want 'n mens dink, aan ook maar lekker stupid en iets soos mense wat dink hulle is smart. Is donder smart, die al die noos, daai ene. Ja, daai ene. So jy weet... En ek het so ene gedoen ook wat so 'n lekker sê ding was, en terug na Egypte, vlug na Egypte was. Ja, ja. Die ou wat so elke keer so vir 'n vrou mens net so sê, moet nie weer draak op my nie, okay? Nou, jy sien. Moet nie weer draak op my dit was ook een sê ding, wat ek ander mense al hoor sê. So, ou was al deel van een... Ander skrywers gee vir hierdie woorde en dan dink almal jy so oulik en cute jy dit uitgedink. Ja, maar dit steek vas by 'n mens, maar nou wanneer jy so reflekteer en jy kyk terug na waar jy jare begin het en hoe dinge deesdae werk want dit is nou ander tye en so aan, was dit maklik gewees om so aan te pas oor die jare? Na aanleiding van hoe dinge, ek praat nou van theater en iets soos wanneer iets vir film word. Ek het vir jare lank net televisie gedoen. Wat ek het vertrek gewerk toe ek klaar geswat het, toe werk vir 2 jaar, toe word ek opgeroep vir 'n AMI-kamp. Iemand daar het 'n vorm geteken, jylle kan hom. Toe bedank ek by Truk, dit was 1984, toe kon ek uit die AMI-kamp uitkom na 2 weke, want toe is ek nou 'n werklose ou, en hulle, en ja, so, ja, dis maar wat ou doen, jy weet, dis... Daai goed, en ek, sedertdien 84 werk ek vir myself. Werk ek maar op my eie produce, my eie toneelstukke. Toe het ek nou vir 'n lang tyd nie theater gedoen, en toe begin ek weer met die ding talk radio, saam met Craig Fryman. Dit was, toe is ek weer terug. Toe ek daai eers weer proe, daai levendige ras, kan een mens het maar sê, toe begin ek weer, en dis iets wat ek baie meer verkies as televisie. Behalwe so hier, weet so iets is nêrens, Noord-Kaap is nou extra special, maar ek is op my gemakkelijkste, op een verhoog, one man op sy eie, dan voel ek self, okay, hier is nou iets wat ek kan doen. Jy weet, dis seker. So het jy 4 minuut is, vinnig een paar vraag, Nick Lombard vraag, wat doen jy vir hobbies buiten werk as jy tyd op hande het? Ek maak muziek. Ek sit in muziek. Ja, ek speel nie goed nie. Ek skryf so nou en dan so a liekie, maar ek sit in tokkel. Ek kan myself besig hou. Ek het vriende wat so nou en dan sal oorkom en dan tokkel ons nou lekker. En ja, dis wat ek doen is maar muziek. En ek het een familie, ek het een dochter van 15,
dit kan nou genoeg besig ja. hou. Jy weet, dis besig genoeg. Dis besig. En ek en my vrou is Marie, ja. Hierso sê Rikkie. Rikkie vra, hoe op aarde het jy reg gekry om te doen wat jy gedoen het in daai doodskus? Ja, dit was nou terug na Egypte. Dis een ou wat sy dinge gedoen het in die doods. Hy was 'n begrafnisondernemer, ook toevallig in die TV-reeks. Ja. Hy was maar net bedrywig in die doodskus. Ek het reeds toe daai storie uitkom, toe was dit op die voorblad van die beeld, van die begrafnisondernemer assosiasie van Suid-Afrika, was baie vies vir my, want my karakter, dan probeer hy goedkoop kiste verkoop, en as die mense sy bene te lank, en saal hulle bene af. En toen ek op bestaan, ek voel my hoorie so, niemand gaan my weer wil begrawe. Ja, dan gaan die ook ek, doen. Ja, ek so, maar my eie gat moet begin grawe. Aan die agterjaar. Jy soos Tommy sê, het jy toe uitgevind wat sy fabrikaat was die bottevreet in 'n roofvoel? Ek onthou net jy. Klauwerbotter. Klauwerbotter, skyt in 'n voel. Kom eens kyk, wat het ons nog hier? Hier is een lekker ene. Wat is jou gunsteling genre teenoor? Jy het nog geantwoord, theater. Maar teenoor wie sal jy in 'n film wil speel? Jy is een uitmuntende acteur, Yvonne. So, miskien internationaal en plaaslik het jy al seker saam baie mense speel, maar saam wie sal jy wil speel? Hier is soveel wonderlike acteurs. Ek stel nie belang. Ach, ek het in Amerika gaan bly, ek het op 'n stadium 'n groen kaart gehad, ek het my, you know, you never know your luck in a big city, het ek gaan doen in LA, maar ek is heel tevrede om hier te wees, en hier is wonderlike acteurs. Ja. Albert Pretorius, David Minnaar, André Oendal, Albert Maritz. Ek dink nou maar net die naam wat net skielik by my uit. Daar is soveel wonderlike acteurs hier, dat ek mis nie om het oor. En gewoonlik as ek oor seese ouwens kom, ek is nooit in hulle flieks nie, want ek is gewoonlik bezig met die toneelstuk, ja. En ek stel nie belang om 'n slecht polisman in a... Ja, die hele tyd. So met die jy gaan weer die 70ste vanaf ek mense moet gaan klap, en jy weet, ek, ja. Ek, altyd die rol. Jy sal sê, FP, en het sluit nou aan by die Mauritius vlug ook. Ek en Frank het al baie lekker gekeur in die Kaap, dit was seker 13 jaar terug. Wees jy wat mense onthou die oomblik het. Tanya vra, Tanya Veldman, kan Frank Opperman kwaad word? Ja, yesterday. Ek in party daar voel ek hoe stuig my bloeddruk, so as hy ook kyk na die politieks en al die dinge. Dan soos... Weel, hy bloeddruk wat so stuig. Ja, ek kan kwaad word, maar ek is woedend en dan is ek weer fijn. Ja. Doen het eerder voor het, my bloeddruk ook gaan vang. So nou net, jy gaan nou toer, dis wat ek nou sê, jy gaan nou staan in Bosstede, sê die show is by Atterbury, maar kan mense om sê nou maar randomly in Smithfieldse school sal boek, en dan kry die gemeenskap saam, en hoe kry jy in die hande om het te boek? Ja, sê ek... Dis een moeilikje. Die donkie show, die doen ek self. Dis my schoolsaal, ene slat lichte op, en is dus, die ek wens, is een behoorlijke productie. Dis met lichte. So jy het bieke meer... Seker 100 sound cues, en jy weet, ja, so dis een ander story. Dit doen Alexa, Alexa en Anna Davel is die vervaardigers van die product, so hulle doen daai goeders. Maar ek het ek sê altyd vir mense, ek het een Facebook bladsy, maar dan kyk ek nooit daarna nie. Al wat ek kry is net soke mense, hoe antwoord jy nie terug nie? Ja, hoe kom jy nie terug? Maar ek het een Facebook bladsy, as iemand nou rechtig waar wil weet, of anders kyk maar net, ja, hulle sal het wel kan kry. Hulle gaan even ster. Frank, baie dankie vir jou tyd, weer eens om hierdie met na alles wat jy in jou leven gedoen het, so vroeg in die oggend op te staan, en by ons te kom kuier, waar het weer het verskrik. Ek het 4 uur vanoggend al wakker geword. Weet jy, want ek het van Johannesburg af deurgaan, daai onrustige slaap. Ek is bly hier eers gedoen. En het wêreld voel weer so half normaal. Fantastisch. Ek het dit lank laas gedoen. Frank, baie dankie. Mooi terug. Dankie, Rijk, weer dankie.